Lazarus en die ryk man. Volgend lees ons Lukas 16 vers 19 tot 31. Het jy al ooit dors gehad? Verskriklik baie dors. Ek onthou uit my dienstpligjare wat versengende dors kan beteken. Ons was dag vir dag gedryf deur die sersant tot absolute breekpunt. Ek onthou nog hoe my keel soos 'n kaggel gevoel het. My tong was vasgelym aan my verhemelte en ek het gesmag na 'n ou druppeltjie water. Wanneer ek uiteindelik die geleentheid gekry het om te drink, het ek my staaldak, dis nou daardie staalhoed wat troepies dra, vol water getap en gedrink en gedrink en gedrink tot my pensioe boep gestaan het. Ek kon net eenvoudig nie genoeg kry nie. Iemand anders vertel weer van 'n oorlewingskursus wat hy in die weermag gedoen het en waar die verskriklikste dors hom oorval het. Sy bietjie watervoorraad was op en die son het hom genadeloos gebak. Tot sy vreugde spoor hy 'n klein modderige poeltjie water in die veld op. Reg in die middel lê 'n groot koek olifantmis. Sonder om eers twee keer te dink, het hy die mis een kant toe geskuif en die modderige brousel behaaglik opgeslurp. Hoe dors kan 'n mens word? Jesus trek die gordyne van die hiernamaals vir ons so op 'n klein skreefie oop. Eintlik is hy besig om steeds met die fariseërs te praat nadat hulle hom uitgelag het oor sy uitsprake oor die gevare van rykdom. Hy vertel 'n storie van 'n ryk man wat in groot weelde geleef het terwyl daar 'n arm man gesit en krepeer het van die ellende voor sy huis in die hoop dat hy so 'n ou stukkie afval sou kon kry om te eet. Die kontras wat Jesus skilder tussen die twee is geweldig groot. Die ryk man se beker loop oor en partytjies is die alledaagse norm. Die arme man met die naam Lazarus verkeer benewens sy armoede in groot pyn en sy liggaam is oortrek met swere. Die enigste verligting wat hy kry is die rondloper honde wat sy sere kom lek. Terloops, hierdie is die enigste gelykenis wat Jesus vertel waar een van die karakters 'n naam het. Sy naam Lazarus beteken God help. En Jesus het dit waarskynlik simbolies gebruik. Jesus vertel dat albei gesterf het. En skielik is die rolle omgeruil. Vir ou Laas is die ryk man bederf met 'n swierige begrafnis en vir ou Laas word Lazarus se liggaam waarskynlik weggegooi op die ashoop in die vallei van Gehenom. Maar dan kom die transformasie en Lazarus word weggedra deur die engele na Abraham. Die ryk man, hy beland in die doderyk en nou is dit skielik hy wat die pyn verduur terwyl Lazarus rus en geluk vind langs Abraham. Daardie verskriklike dors oorweldig die ryk man en hy smag na 'n druppeltjie water. Hy sou waarskynlik ook die olifantmis modderwater gedrink het as daar maar was. Maar daar was niks. Slegs versengende, uitmergelende hitte van die vuur wat hom verteer. Die ergste van alles was dat hy daar oor kan die kloof vir Lazarus kon sien. Hy het Abraham om hulp gesmeek, maar Abraham was magteloos. Dan smeek hy Abraham om 'n engel te stuur om sy familie wat agtergebly het te gaan waarsku. Maar Abraham het net sy kop geskud. Die feit is dat die ryk man
op aarde oor genoeg tyd gehad het om die arme Lazarus se nood te verlig. Hy het ook oor genoeg middele gehad, maar hy het hom nie verwerdig om enigszins aandag te gee aan hierdie arme man in nood nie. Die enigste liefde wat daar ooit in sy lewe was, was liefde vir homself. Vir ander, vooral armes, het hy nie 'n dooie duit omgegee nie. Die doel van Jesus se gelykenis was nie om ons te wys hoe dit ander kan die dood lyk nie, alhoewel ons so effens 'n blik op die ander kant kry. Die tydperk direk na die dood is eintlik 'n soort tussentoestand, as mens dit so kan noem, waar jou liggaam en siel geskei word. Jou verganklike liggaam bly agter, terwyl jou siel die ewigheid betree, waar daar alreeds 'n skeiding is tussen gereddes en ongereddes. Vir die gereddes is daar hemelse saligheid saam met al die ander gereddes deur die eeue. Vir die ongereddes wag daar die verskrikking van die doderyk. Hierdie is blykbaar nog nie die hel nie. Met die wederkoms van Jesus gebeur daar iets wonderlik wanneer mense weer 'n nuwe liggaam kry. Maar hierdie is 'n bespreking vir 'n heel ander dag. Wat is Jesus se boodskap vandag vir ons moderne mense? Nee, nie dat dit verkeerd is om ryk te wees nie. Die vraag is egter hoe jy jou rykdom hanteer en bestuur. Ja, en dit geld nie net vir die stinkrykes nie, maar ook vir jou en my, die doodgewone mense. Is jy bereid om met 'n oop hand te lewe en jou oë oop te maak vir die nood van ander mense? Alles kom weer eens net neer op liefde. Jesus het dit by verskeie geleenthede op mense se harte gedruk, dat jy nie alleen liefde vir God moet uitleef nie, maar net so belangrik, dat jy liefde teenoor jou medemens moet uitleef op alle terreine. Kom ons bid. O Here, ek staan so skuldig waar het by uitleef van my liefde kom. So dikwels kyk ek liewer ander pad. Vergewe my en help my asseblief om my liefde ten volle uit te leef. Amen. Gaan leef hierdie week jou liefde ten volle uit en maak jou hand en jou hart en jou beursie oop vir die armes.